almal baie opgewonde om net nou teen mekaar te kompeteer in die Kaskar wedren. Natuurlik is almal, insluitende ek, reg om die prys te vat. Maar met dit in gedagte wil ek twee kort verse vir julle uit die Bybel lees om almal te herinner. Almal te herinner dat dit nie net gaan oor wen nie, maar ook oor die saamwees, saamstaan en saam geniet. Ek lees vir julle Prediker 4 vers 9 tot 10 en Filippense 2 vers 3 tot 4. Twee vaar beter as een. Hulle insig kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophou. Maar as die een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. Filippense sê: Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in die nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. MV5 sal asseblief voorgaan met gebed. Goeiemiddag aan almal.